As ek vandag 'n status moes gehad het, sou dit gewees het complicated. Vandag of vanoggend wil ek sommer vir julle vinnig vertel hoekom ek begin het met my tweede inkomste stroom. En ja, daar's klomp redes en ek kan nie alles in een boksie sit nie. En ek dink is vir baie mammas so, want daar's nie net een rede nie. Okay, kom ons begin. Ek's 'n 50 plus mamma en ek het nog niks bereik in my, of ek het baie bereik, maar ek het nog niks gebou vir myself in al die jare wat ek werk nie. En dis oor die 30 jaar. En ek het net leeg gevoel, wat ek wil ook iets kan wys vir al die ure en effort wat ek ingesit het. Tweede ding is, ek noem dit partykeer, maar ek dink nie dis iets waarop ek so konsentreer nie. Ek is 'n H2A vrou en ek's 'n H2A mamma. Ek het een seun wat in Amerika bly, ek het een wat daar gaan werk en ek het 'n pa wat daar gaan werk. So vir 9 maande is ek alleen by die huis en doen ek letterlik alles self. So en die shit is real, want ons het die papiere gekry. Derde plek, my seun met sy rugbybesering moet 3 jaar oorgeopereer word, want sy been het nie aangegroei nie. So dis laat nagte weer. Dis om help omdraai, want daai pyn vir 3 weke is absoluut ondraaglik. So dis hoekom ek begin het met my tweede inkomste journey. Ek wil iets bou, ek wil iets sien, ek wil iets bereik. Ek wil my kop net so bietjie op iets anders te sit en sê, "Mamma, you've got it. Jy is nog genoeg. Jy kan nog goed bereik. Jy is great." As jy vanoggend so voel en jy het 'n paar challenges vir hierdie jaar en jy wil weet wat ek doen, vra vir my in die comments en ek stuur vir jou die 5 minute videoetjie om vir jou te sê waaroor hierdie besigheid gaan. Lekker dag.